Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en dankie vir die voorreg wat ek het om met julle 'n woord te kan deel vandag en aan God alle eerlof en heerlikheid dat ek die voorreg het om vir julle te kan bedien. In Matteus 17 vers 20 lees ons van hoe Jesus met die disippels praat en sê, julle klein gelowiges, as julle die geloof het, soos 'n mosterdsaadjie, sal julle vir hierdie berg kan sê, werp jou hiervanaf in die see. Nou kind van God, as ons nou 'n bietjie gaan nadink, hoe kry ons geloof? Is dit net skielik, boem, en ons het geloof? Nee, my broer en suster, geloof kom met tyd. En hoe is dit moontlik? Wanneer ons oefen vir iets wat ons gaan aanpak, kom ons vat nou 'n voorbeeld. Iemand wat aan 'n fietsmarathon gaan deelneem. Dis nie net van jy klim op 'n fiets en dan ry jy nie. Nee, glad nie. Jy moet daai fiets leer ken. Jy moet oefen, jy moet fiks wees, en jy moet seker maak dat die fiets, jy kan hom balanseer, andersins gaan dit mos nou nie werk nie. Nou, dit is presies hoe ons met geloof ook moet maak, my broer en suster. Ons geloof moet beoefen word. Ons geloof ons moet geloof deursoek, ondersoek, en so op 'n vlak dan kom, wat ons so in geloof in is, dat niks of niemand ons gaan laat struikel in ons geloof nie. Gaan die vyand probeer om ons te laat wankel? Natuurlik gaan hy. Maar die groot geheim is, wanneer hy jou laat val, staan jy weer op en jy gaan voort. En dit is iets wat die duiwel nie kan hanteer nie. Want as hy sien jy het geval, dan dink hy, jy gaan bly lê. Maar die grootste teenaanval is om dan weer op te staan. En gebeur het ook wanneer iemand oefen, dat hy dalk miskien hier en daar dalk 'n fout maak of 'n bietjie misluk. Ja, natuurlijk gebeur dit. Ons is nie almal perfek nie. Ons almal maak foute, maar dit is hoe ons leer. En dit is hoe ons net meer en meer en meer daarna strewe om 'n sukses te maak van dit wat ons oefen. En dieselfde so met ons geloof ook. Wanneer ons bietjie struikel in ons geloof, is dit nie van nou gee ek op en nou kan nie meer nie. Nee, dit gaan jou juist aanmoedig. Dit gaan jou aanspoor om net meer en meer geloof te wil hê. Dat jou geloof so sterk is, dat jy op 'n punt gaan kom, dat nog voor jy bid, sê jy, maar ek glo, dit gaan uitwerk. Gebed gaan dit net bevestig. Dit is op die vlak wat ons moet kom met ons geloof. En dan gaan mense kan sê, maar jy het beslis die gawe van geloof. En dit is een van die gawes wat die Heilige Gees vir ons gee. The gift of faith. En as jy daai faith het, my broer en suster, jy kan berge versit. Jy kan berge laat skuif met jou geloof. Daai berge wat in jou lewe is. Daai berge wat net te groot lyk. Met die geloof wat jy in jou het, gaan jy daai berge kan skuif sonder enige huiwering. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons elke dag vir die Heilige Gees vra om ons te help, om ons geloof te versterk, om ons geloof uit te oefen. En gaan daar toetse wees? Natuurlik, want ek bedoel, hoe anderste gaan jy dan kan slaag in 'n toets as jy nie die toets skryf nie? Dit gaan gebeur. Maar jou teacher, jou coach is die Heilige Gees. En hy wil hê jy moet wen. In hom is jy 'n oorwinnaar. En dit is hoekom dit so belangrik is, om juist die Heilige Gees deel te hê van jou lewe, om die Here deel te hê van jou lewe, sodat jy net sterker en sterker kan word in jou geloof. En ek kan nou vir jou sê, wanneer jy hierdie toetse slaag, en hoe meer en meer en meer jy oefen, en nie ophou nie, aanhou te oefen, dat jou geloof so sterk bly, wat ek bedoel, as iemand nou gym toe gaan, ek bedoel, jy kan nie net 1 of 2 keer gym en as jy nou sterk spiere het of 'n plat maag, nou kan jy maar ophou nie. Nee, dit vat deursettingsvermoë, dit vat uithou vermoë, jy moet aanhou. En dis presies so met ons geloof ook, my broer en suster. Ons kan nie 'n paar keer oefen en 'n paar toetse slaag en dan sê ons, okay, nou het ek volle geloof nie, nou kan ek maar terugsit. Nee, dit werk nie so nie. Dit werk glad nie so nie. Ons geloof moet konstant beoefen word. Ons geloof moet konstant aan die lewe gehou word, versterk word en sterk gehou word. Want sodra ons gaan begin slap lê, my broer en suster, is dit waar die vyand sy gap vat en hy gaan probeer alles wat jy opgebou het te vernietig. En dit is die laaste ding wat ons wil hê. Of wat sê ek? My broer en suster, ek hoop hierdie woord maak sin vir julle. Ek glo uit my hart uit dat dit doen. Maar
Kom ek sluit af met 'n gebed. Vader, baie dankie. Here, selfs ek leer iets uit dit wat U op my hart plaas. Dit is vir my, ek het skaars woorde, Here. Vir my wys dit net wat 'n wonderlike, ongelooflike God U is, en dat dit 'n voorreg is om U te kan dien. Vader, ek bid vir my Boeta en Sissa. Liewe Here, hulle wat so hard werk in hulle geloof, hulle wat sterk staan in hulle geloof, mag hulle net sterker en sterker word. Liewe Here, mag hulle nooit ophou om hulle geloof te beoefen en hulle geloof uit te leef nie. In Jesus Christus naam bid ek, liewe Here, laat hulle geloof so sterk word, Here, en sterk sal bly deur dit wat hulle insit om hulle geloof te behou. Asseblief, Here, in Jesus se kosbare naam is dit my gebed. Amen en amen. My Boeta en Sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julle self, en natuurlik as dit die Here se wil is, gesels ons weer môre rondom sy woord. Tot dan, tot ziens almal, mooi bly.